Ons het Eben Etzebeth uit die skop en hy het hom getas. Hy een Anton het die bal, Anton Brits het die bal, maar hy staan en kyk net rond. Christian probeer die bal afneem, hy skop hom vorentoe en daar het Eben Botes, maar hy mis hom. Hy het hom gemis hierdie keer, maar ons het hom daar agter, hy Billy die bal nou in die hande gekry en ons weet nie wat wil hy met die bal doen nie, maar hy het die bal. Hy gaan hom skop vir ons en daar gaan hy. Baie en ons het vir Christian, hy keer die bal en ons het Christian met die bal, hy val neer. Hy's getal Christen, die kleinste mannetjie op die veld het hom getackle. Ja, en Anton Brits het die bal, Anton Brits het die bal. Hy staan, hy mok, maar hy kom weg by die eerste verdediger, die tweede verdediger en hy pas vir Christian, Christian pas vir en die bal word net rondgegooi hierso, maar Christian, hy hou aan en hy probeer, maar hulle kom nie by die doellyn uit nie. Ons het die Eben Botas het nie 'n clue wat aangaan in hierdie game nie. Hy staan verbaas en wag om te kyk wat gebeur, maar daar gebeur niks. En ons het hierdie wedstryd aan die gang hierso en ons het vir Christian wat aanhou, hy hou nie op nie, hy is soos 'n bulldog. Hy hou aan tackle en hy hou aan byt en hy gaan te kere en hulle probeer, maar niks gebeur. Ons sien niks hierso wat gebeur nie. Hierdie bal word net rondgegooi vir Love and Charity en ons weet nie waartoe gaan alles nie. Daar gaan die bal en daar's hy by Anton Brits alweer en Anton Brits staan want hy's moeg. Hy kan nie meer nie. Hy wag vir die opponent om hom te kom haal. Hy kom bietjie voor en daar's 'n lekker skoppie, maar hy kry sy en hulle verloor die bal en is 'n skramtyd.